Ons praat vanoggend oor die gedagte ontdek jou geloof. Hier is 'n baie belangrike onderwerp. Ons het al gepraat oor die fases van geloof, as ek dit so kan noem. Wat ons gepraat het oor geen geloof en min geloof en groot geloof en uitstaande geloof en so voort. Maar vanoggend wil ek met julle praat oor die tipes geloof wat ons in die Bybel kry, want dit is baie belangrik. Ek kom agter ons verstaan geloof nie altyd so lekker nie. Hebreërs hoofstuk 11 vers 1 sê die geloof is dan 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Geloof is die bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Want deur geloof het die mense van die oue tyd getuienis ontvang. En deur die geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord van God toeberei is, sodat die dinge wat gesien word nie ontstaan het uit sienlike dinge nie. Dis die bekende gedeelte wat ons gewoonlik gebruik as die definisie van geloof. Maar daar word in die Bybel van 5 tipes geloof gepraat. Ons beskryf in ons menslikheid 5 tipes geloof. En ons gaan volgens sien, nie almal van dit is geloof nie, maar ons moet deur dit gaan sodat u ware geloof kan verstaan en saam met my kan ontdek vanoggend. Die eerste tipe geloof waarna ons vanoggend kyk is Thomas se geloof. In Johannes hoofstuk 20, Jesus het uit die dood opgestaan, hy het aan sy disippels verskyn, Thomas was nie daar nie, en dan kom ons by die gedeelte in vers 24, en Thomas wat genoem word Didymus, een van die 12, wat saam met hulle, was nie saam met hulle toe Jesus gekom het nie. Die ander disipels sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Jy sien, baie keer ontstaan ons geloof en rus ons geloof op ander mense se getuienis. En hulle sê vir hom, ons het Jesus gesien. Maar hy sê vir hulle, as ek nie sy hande en die merke van die spykers sien en my vingers steek in die merk van die spykers en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. En dan in vers 27 verskyn Jesus weer aan hulle. Daarna sê Jesus vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hand en steek dit in my sy. En moenie ongelowig wees nie, maar gelowig. Thomas antwoord toe en sê vir hom, my Here en my God. En Jesus sê vir hom, omdat jy my gesien het, Thomas, het jy geglo. Salig, geseënd, bekragtig is die wat nie gesien het nie en tog geglo het. Thomas se geloof is 'n menslike, sintuiglike geloof. Thomas se geloof is die geloof wat ons toepas in ons daaglikse lewe, want dit is geskoei op my sintuie, op wat ek kan sien, wat ek kan voel, wat ek kan hoor, wat ek kan ruik en wat ek kan proe. As ek nie met een van daai sintuie iets kan waarneem nie, dan is dit volgens Thomas nie geloof nie. Hy sê, as ek nie Jesus kan sien nie, sal ek nie glo nie. Baie mense sê vandag, as ek nie 'n wonderwerk kan sien nie, dan glo ek nie dis die Here nie. En tog as daar wonderwerke gebeur, dan dieselfde mense sê, ek weet steeds nie of dit die Here is nie. Jesus sê, 'n ongelowige geslag vra vir 'n teken. Die kinders van die Here het nie 'n teken nodig nie. Ons glo deur die woord van God wat die woord vir ons sê. Maar Thomas het geglo op sintuiglike waarneming. Nou dis glad nie geloof wat God behaag nie. Want die Here sê vir ons geloof wat God behaag is dat ons tot die Here moet gaan, glo dat hy is, nie gesien nie, glo dat hy is en glo dat hy 'n beloner is van diegene wat hom soek. Dis die geloof wat die Here behaag. Thomas het nie daardie geloof gehad nie. Thomas het nie daardie geloof geopenbaar nie. Miskien later, maar op hierdie stadium sê hy, ek sal net glo wat ek kan sien. My vraag is net, hoekom wil jy glo as jy kan sien? As jy iets gesien het, jy mos nie meer nodig om dit te glo nie. Jy sien dit dan, dis daar, dis voor jou. Hoekom glo jy? Hoekom wil jy dan glo? Hoekom wil jy daardie geestelike krag gebruik om te kan glo as jy dit reeds sien? En baie keer is ons as kinders van die Here dieselfde. Ons wil eers die antwoord sien voordat ons
sal glo. Ons wil eers die genesing beleef voordat ons sal glo. Ons wil eers die voorsiening in ons bankrekening hê voor ons sal glo. Ons wil eers ervaring hê voordat ons sal glo ons is gedoop met die Heilige Gees. Ons wil eers iets beleef voordat ons gehoorsaam is en gedoop word. Dit is sintuiglike geloof. Dis nie geloof wat die Here behaag nie. Die tweede een wat ons sien is Petrus se geloof. Petrus se geloof. Nou Petrus se geloof is 'n entjie verder want dit is geskoei op die Here se woord. In Matteus hoofstuk 14 vers 28 en Petrus antwoord hom en sê: Here, as dit U is. Dis waar Jesus op die water geloop het. As dit U is, beveel my om op die water na U toe te kom. En Jesus antwoord en sê: Kom. Petrus klim toe van die skuit af en loop op die water om na Jesus. Stop net vir 'n oomblik daar. Petrus klim van die skuit af en Petrus begin op die water te loop. Ek wil hê jy moet sien die wonderwerk wat hier gebeur. Ek wil sê jy moet sien vanoggend die geloof wat Petrus wel geopenbaar het op grond van die woord wat die Here hom gegee het. Stap hy uit. Hy het nooit op, luister mooi, hy het nooit op water geloop nie. Hy het op die woord geloop. Dis die woord wat ons bo water hou. Dis die woord wat ons staande hou. En Petrus klim uit. Hy sê: Here, ek wil op die water. Gee my net 'n woord. En dis half asof die Here sy woord gee. Sy woord is so op die water sit en sê: Petrus, kom. En Petrus klim uit en hy loop op die water. Hoe ver hy geloop het, weet ons nie. Maar ons weet hy het so ver geloop dat die oomblik toe hy begin sink, kon hy nie net die boot gryp nie. Hy moes 'n goeie 5 of 'n 10 tree van die boot af gewees het. Wat 'n wonderwerk om op die water te kan loop. En Petrus het dit gedoen want hy het die woord van die Here geglo. Maar toe hy die sterk wind sien. Het hy bang geword. Toe hy sterk wind sien, het hy bang geword. En toe hy begin sink, roep hy uit na die Here en sê: Here, red my. En Jesus het dadelik sy hand uitgesteek en hom gegryp en vir hom gesê: Klein gelowige, waarom het jy getwyfel? Die tweede geloof wat ons hier sien is die geloof wat ons baie keer beleef in 'n diens. Dit is ons hoor iets, ons sien iets, ons beleef die teenwoordigheid van die Here in daardie oomblik. Ons ontvang die woord van die Here en ons is vol geloof as ons daar uitstap. Maar Jesus sê in Matteus hoofstuk 13 vers 22, by wie die dorings gesaai is, dis die wat die woord hoor, maar die sorg van hierdie wêreld en die verleiding van rykdom verstik die woord en hy word onvrugbaar. Petrus het werklik geglo. Petrus het werklik geloop. Maar die omstandighede rondom hom het sy geloof beïnvloed. Thomas het gesê: Ek glo nie as ek nie met my sintuie daaraan kan vat nie. Petrus gesê: Ek glo die woord van die Here, maar toe die omstandighede, dis omstandigheidsgeloof, toe die omstandighede verander, toe het Petrus se geloof ook verander. Dit is baie keer interessant dat ons hier vir iemand bid en die Here raak die persoon aan en die pyn gaan weg of wat ook al en dan 'n dag of 2 later dan sê die persoon die pyn het maar net weer teruggekom. Hoekom? Want die omstandighede van die lewe, die storms van die lewe, die wind wat begin waai het veroorsaak dat ek my oë afgehaal het van die Here af en geplaas het op omstandighede. Dit is maklik om die Here te glo in die kerk. Dit is vanoggend maklik om saam met jou te glo hier vir 'n deurbraak. As die gees van die Here hier is, die teenwoordigheid van die Here is hier, man, jy kan vertrou en jy kan 'n deurbraak van die Here verwag tot jy hier uitstap. Dan gebeur die lewe. Dan is dit hy praat hierso van die sorge van die lewe en die verleiding van die rykdom en alles die omstandighede rondom beïnvloed my geloof. Petrus het geglo tot op 'n punt, tot hy toegelaat het. Ek wil jy moet hoor, tot hy toegelaat het dat dit wat rondom hom aangaan sy geloof beïnvloed het. En toe het hy begin sink. Dis nie dat die woord van die Here krag verloor het nie. Dis nie dat die Here verander het nie. Jy sien, ek het op 'n stadium vir u geleer dat geloof is altyd in iemand en nooit vir iets nie. En ons moet dit volgende gedagte hou deur hierdie boodskap. Geloof is altyd in iemand en nie vir iets nie. Nou Petrus se geloof was in iemand tot hy sy oë van iemand afgehaal het en rondom hom gekyk het en besef het wat rondom hom gebeur. Nou en dan gebeur min, maar nou en dan
dan skuif hierdie projektors, ek dink hierdie ruk terug het hy bietjie geskuif, of een van hierdie ligte moet vervang word. Dan moet ons die scaffolding opslaan, en dan moet ek daar opklim. Ja, jy het reg gehoor. Dan moet ek daar opklim. As ek opklim, is dit fyn. Maar as ek daar bo kom en ek kyk rond, dan is dit nie meer fyn nie. Hoor jy wat ek sê? Terwyl ek gefokus is om bo te kom, is alles reg, maar as ek daar bo kom en ek begin rondkyk, dan begin die aarde draai, my voete begin sweet, ensovoorts. Want my fokus het verskuif. Nou Petrus het gesê, Here gee my 'n woord, Here gee my 'n woord. Hy stap uit op die woord. En dan begin hy kyk na die omstandighede, en hy haal sy fokus van Jesus af en hy begin sink. Ek kry baie keer die getuienis van mense wat sê, pastoor, ek het hierdie probleem. Dan kom die persoon vir berading, dan praat ek met die persoon rondom 'n spesifieke onderwerp. Dan sê die persoon vir my, pastoor, luister baie mooi, daar was 'n stadium dat ek dit gedoen het. Ja, en het gewerk. Pastoor, het gewerk so bom. Hoekom het jy opgehou? Ja, pastoor, dinge het maar gebeur in die lewe. Presies wat hy sê. Presies wat hier gebeur het met Petrus. Hy het geglo, dit het gewerk. Maar toe kom ander stemme en ons raak lui en ons doen nie meer wat ons doen nie en ewe skielik gebeur daar ander goed, ons kan nie verstaan nie, want dit werk nie meer nie. Dit is nie dat dit meer werk nie, dis dat ek my fokus verloor het. Ek het my tree geneem weg van die woord van die Here af. Ek het afgeklim van die woord af, as mens dit so kan stel. Ek het afgeklim van die woord af en daarom begin ek sink. Maar die oomblik, as ek weer terugkom op die woord van die Here en doen wat die woord van die Here sê, sal die resultate weer dieselfde wees, want ons het net ook gesing, Jesus is dieselfde gister en vandag en tot na alle ewigheid. Maar Petrus se geloof was in wat hy kon sien. Petrus se geloof was in die omstandighede rondom hom. En die oomblik toe die omstandighede verander, het sy geloof verander. En dit is volgens baie gevaarlik vir my en jou, en ek sê weer eens, as ons by mekaar is, of iemand bid vir jou, of jy hoor 'n boodskap van iemand wat jou gees stig, dan is dit maklik om te glo, maar om daai geloof te behou. Om daai geloof te behou as jy die storms sien, as jy omstandighede sien, as jy sien wat gebeur, as die bankrekening nie aankom nie, as die liggaam nie wil genees nie, as die huwelik nie wil werk nie, as jy al hierdie goed sien, dan kwyn die geloof. Dis die geloof wat Petrus geopenbaar het. Dan kom ons by Abraham se geloof. Abraham se geloof. Nou Abraham het 'n belofte van die Here ontvang dat hy 'n vader sou word, nie net van 'n nasie nie, maar van nasies. Dan lees ons in Romeine hoofstuk 4 vers 16. Daarom is dit uit die geloof, sodat dit volgens genade kan wees en die belofte kan vasstaan vir die hele nageslag. Nie vir alleen vir die wat uit die wet is nie, maar ook vir die wat uit die geloof van Abraham is, die vader van ons almal. Soos geskrywe is, ek het jou 'n vader van baie nasies gemaak. Let baie mooi op na die sinskonstruksie. Ek het jou die vader van baie nasies gemaak. Nie ek gaan nie, ek het. Voor die aangesig van God in wie jy geglo het. Wat die dode lewend maak en die dinge wat nie bestaan nie, roep asof hulle bestaan. Abraham het iets van geloof verstaan. Hy het teen hoop op hoop geglo dat hy die vader sal word van baie volke, volgens wat gesê is, so sal jou nageslag wees. Hy het teen hoop op hoop geglo. Met ander woorde, daar's niks sintuiglik, soos in Thomas se geval, wat hom kon help nie. En sonder om te verswak in die geloof, het hy, al was hy omtrent al 100 jaar oud, nie gelet op sy eie liggaam, wat al reeds verstorwe was, en op die verstorwe toestand van die moederskoot van Sara nie. Hy het nie deur die ongeloof aan die belofte van God getwyfel nie, maar hy is versterk deur die geloof en het aan God die eer gegee. Stop dit vir 'n oomblik daar. So ons sien, hy het nie staat gemaak op sy tuiglike waarneming soos Thomas nie. Hy het ook nie begin twyfel toe hy die omstandighede rondom sien en sien dis nie gunstig nie. Sy liggaam was verstorwe, Sara se liggaam was verstorwe, daar was volgens die fisiese nie meer hoop nie, maar hy het steeds vasgestaan in geloof. Hy het deur al die fases gegaan. Hy het deur die Thomas geloof gegaan, hy het deur die Petrus geloof gegaan, maar hy het die Abraham geloof behou. Hy het vasgestaan en die volgende is verskriklik belangrik. Die Bybel sê vir ons vers 21 en hy was ten volle oortuig
dat God die mag het om te doen wat hy beloof het. Dis geloof. Dis geloof. Geloof ontstaan wanneer die Heilige Gees my oë oopmaak om 'n situasie te sien soos God dit sien. Dis wanneer die geloof ontstaan. Geloof kom deur die gehoor en die gehoor deur die woord van God. Goed, so nou kom Abraham hier en die Bybel sê vir ons, sintuiglik was daar nie hoop nie. Omstandighede rondom hom was daar nie hoop nie, maar hy het teen hoop op hoop geglo dat hy 'n vader sou word volgens die belofte wat die Here aan hom gegee het, want hy het geglo dat die Here by magte is om te doen wat hy beloof het. Sonder belofte kan daar nie geloof wees nie. Goddelike Bybelse geloof is altyd gegrond op 'n belofte van die Here. En my geloof is in die God wat by magte is om te doen wat hy beloof het. Petrus was daar. Hy het geglo die Here is by magte om hom op die water te laat loop. Maar toe hy na die omstandighede rondom hom kyk, het hy begin sink. Abraham het nie toegelaat dat die omstandighede rondom hom beïnvloed nie. Hy het bly glo dat God by magte is om te doen wat hy beloof het. Partykeer verwar ons geloof met wat ek noem wensdenkery. Partykeer is geloof vir ons 'n proses waar ek probeer om vir die Here te wys hoe graag ek iets wil hê. En as ek net die Here kan oortuig, dink mooi aan wanneer ons sê ons glo, as ek net die Here kan oortuig dat ek hierdie situasie of hierdie ding graag genoeg wil hê, dan sal die Here dit vir my gee. Dis nie geloof nie. Dis manipulasie. Kom, en is 'n harde woord vanoggend, maar ek wil hê jy moet hoor. Want ek kom met agter, ons sê partykeer, pastoor, ek het dan so hard geglo. Nee, jy het so hard probeer om die Here te oortuig dat jy die ding so graag wil hê. Dis wat jy gedoen, jy het nie geglo nie. Want geloof is altyd gegrond op 'n belofte. En dan gebeur dit nie, dan sê ek kan nie verstaan nie. Ek het dan, en dis gewoonlik die woorde wat gebruik. Ek het dan so hard geglo. Hart sê vir my daar's arbeid. Dan is dit nie meer volgens die belofte nie, sê die woord. Ek probeer om die Here te oortuig, en weet jy, dit is ongelukkig iets wat ons aanleer as kinders. Want as ek 'n nuwe fiets wil hê, dan moet ek net vir pa, ma of ouma of oupa net oortuig hoe graag ek die fiets wil hê. Ewe skielik kyk ek in die tydskrifte en is dit fietsprentjies. En oupa, kyk hierdie fiets, en pa, kyk net na hierdie fiets en kyk net na hierdie een. Kyk na hierdie se prys, pa, kyk net hier, kyk net. Want ek probeer om pa te oortuig om vir my te gee wat ek wil hê. Dis partykeer dis die meeste tyd hoe ons geloof hanteer teenoor die Here. Dis partykeer, ek wil hê jy moet mooi luister en hoor my hart vanoggend. Geen oordeel, ek sien dit 'n tendens in my eie lewe en in baie van ons lewens. Dis die rede hoekom baie mense partykeer vas. Want as ek net vir die Here kan wys hoe graag ek die ding wil hê, dat ek selfs kos sal los. En ek probeer ons net die Here se arm draai, ons probeer manipuleer. Dis nie geloof nie. Geloof het 'n belofte. Geloof het 'n belofte. En ek staan op die belofte wat die Here sê. Daar's niks verder wat ek hoef te doen om die Here te probeer beïnvloed. Jy het klaar beloof. Dis so goed as jy vir die kind gesê, okay, ek gaan vir jou fiets koop op jou verjaarsdag. Hy kind hoef niks te doen nie. Hy hoef nie vir jou prentjies te wys of pryse te wys of jou te probeer oortuig nie. Jy het klaar besluit dis wat jy gaan doen en as die verjaarsdag kom, dan kry die kind sy fiets. Nou die Here het vir ons klaar sy beloftes gegee en het gesê, weet jy, as jy dit doen, gaan dit gebeur. Dis my belofte, staan daarop en jy sal ontvang wat jy van my begeer. Maar ek moet baie mooi onderskei, is ek werklik in geloof of is ek besig met wensdenkery?
'n ander vorm van geloof wat ons sien as geloof, is eenvoudigheid hoop. Ek hoop iets gaan verander. En dan sê ons, ek glo dit gaan verander. Nee, jy glo dit gaan verander nie. Waar is jou skrif? Waar is jou belofte wat sê dit gaan verander? Ja, maar ek het nie so iets nie. Dan het jy ook nie geloof nie. Kom aan Thomas, Petrus, dan probeer ons deur ons sintuie, probeer ons onsself oortuig dat die Here vir my iets gaan doen. En die Here wag eenvoudig net dat ek staan op sy belofte. Die Bybel sê vir ons in Markus 11 vers 23, want voorwaar ek sê vir julle, dat elkeen wat van julle wat vir hierdie berg sê, hef jou op en werp jou in die see, en nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê sal gebeur, hy sal verkry net wat hy sê. Ekskuus, ek is by die verkeerde gedeelte nou. Ekskuus, ek hardop myself voor. Ek is opgewonde oor die boodskap. Ek gaan by die volgende punt. Luister net vers 21. Hy was ten volle oortuig, Abraham geloof. Hy was ten volle oortuig dat God mag het om te doen wat hy beloof het. Dis geloof. Wanneer ek ten volle oortuig is dat die Here by magte is om te doen wat hy beloof het. Waar's my belofte? Waar's my belofte? Die Here het gesê ek moet dit doen. Dis wonderlik. Waar's die belofte? Die Here het gesê ek gaan dit kry. Wonderlik. Waar's die belofte? Gee my die belofte dat ek saam met jou kan stem oor die situasie, want as twee oor 'n saak saamstem, so sal dit wees. Gee my net jou belofte. Pastor, ek het nie 'n belofte nie, dan het jy ook nie geloof nie. Ek sê dit volgens met liefde en met respek. Maar soveel van ons mense kry seer deur die geloofsboodskap om eenvoudige rede, ons verstaan nie geloof nie. Dan kry mens die hoofman se geloof. Die hoofman se geloof in Lukas hoofstuk 7. En Jesus het saam met hulle gegaan, maar toe hy nie meer ver van die huis af was nie, stuur die hoofman oor 100 vriende na hom, om vir hom te sê, Here, moenie moeite doen nie, want ek is nie werd dat u onder my dak sal inkom nie. In ander woorde, hierdie hoofman se geloof het begin deur die feit dat hy weet alles wat ek van die Here ontvang is net deur genade. Daarom het ek ook my nie waardig geag om na u toe te gaan nie. Sê maar net 'n woord en my knegt sal gesond word. Want ek is ook 'n man wat onder gesag onderworpe is. En ek het soldate onder my. En vir hierdie een sê ek gaan en hy gaan, en vir die ander een sê kom en hy kom. En vir my diensknegt doen dit en hy doen dit. Luister baie mooi vers 9. Toe Jesus dit hoor, was hy oor hom verwonderd. Was Jesus al ooit oor jou verwonderd? Ek het nog daai voorreg gehad nie, maar ek dink dit sou wonderlik wees om te weet dat Jesus hom verwonder oor my. Hy was verwonderd oor hom en hy draai hom om na die skare wat hom volg en sê vir hulle, ek sê vir julle, selfs in Israel het ek so groot geloof nie gevind nie. Hoofman se geloof beïndruk my. Want hoofman se geloof was 'n openbaring wat hierdie man gehad het. Slegs 2 persone in die Nuwe Testament, naas Paulus natuurlik, maar in Jesus se verhale in die evangelies, is dit net Petrus wat die openbaring gehad het, dat Jesus die Christus is, die Seun van die lewende God. En volgens my die hoofman, en dis hoekom Jesus hom verwonderd het oor dit, het Jesus die openbaring gehad, dat Jesus die koning van die konings is. Hy het die openbaring gehad dat Jesus 'n koning is. En Jesus het hom verwonder oor hierdie man se geloof, omdat hierdie man die openbaring gehad dat Jesus 'n koning is. Hy sê vir Jesus, ek is nie 'n koning nie, maar ek is ook iemand in gesag. Ek verstaan gesag. Ek sê vir die een wat onder my is, doen dit en hy doen dit en gaan en kom. Hulle doen net wat ek sê, want ek verstaan hoe gesag werk. En hy sê, Jesus, U is die koning van die konings. U het 'n koninkryk. En Jesus het so probeer in sy lewe lank, het Jesus so probeer om vir sy navolgelinge te vertel hoe die koninkryk werk. Die koninkryk is soos, die koninkryk is soos, die koninkryk is soos. Jesus se verhale gaan oor en oor hoe die koninkryk werk en hoe die koninkryk funksioneer. Hier kom hierdie man, hy sê, Jesus, ek weet hoe 'n koninkryk werk. En Jesus was verwonderd dat hy tussen die skare, hy sê, ek het in Israel iemand gekry wat verstaan hoe 'n koninkryk werk nie. Hierdie man verstaan hoe 'n koninkryk werk. En hy sê vir Jesus,
Ek verstaan hoe 'n koninkryk werk. En ek verstaan 'n koninkryk werk deur woorde. Daar's leerordes in 'n koninkryk. En die koning sê, en die wat onder hom is geluister. En hulle sê, en die wat onder hulle is luister. En hulle sê, en die wat onder hulle, dit is 'n rangorde wat daar is. En hy sê vir Jesus, ek verstaan nie so koning, ek verstaan hoe 'n koninkryk werk. Sê net 'n woord, sê net 'n woord. Dis al wat ek nodig het. Hoef jy te kom nie. Ek verstaan hoe 'n koninkryk werk. En dan kom Jesus nie en hy sê vir ons, die koninkryk van God is soos 'n saaier wat die woord saai. En hierdie man sê, ek verstaan dit. Ek verstaan hoe 'n koninkryk werk. Jesus, gee net aan u onderdane 'n opdrag en hulle sal dit doen. Gee net 'n opdrag. En Jesus was verwonderd oor sy geloof. Geliefdes, wanneer ek die belofte van die Here het, kan ek vir die berg sê, hef jouself op. Markus 11 vers 23, want voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat vir hierdie berg sê, hef jou op en werp jou in die see. En nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat dit wat hy sê sal gebeur, hy sal verkry dit wat hy sê op grond van die belofte. Geloof gaan gepaard met 'n belydenis. Geloof gaan gepaard met gesag. Wanneer ek die belofte het en ek het van die Here ontvang het, moet ek vir die berg sê, die situasie waarin is, moet ek opdrag gee om te verander. My geloof is nie in die situasie nie. My geloof is in hom wat die belofte gegee het. Maar omdat ek die koninkryk verstaan en weet hy's 'n koning, gee hy my gesag om vir hierdie berg te sê, hef jou op en werp jouself in die see. My belydenis gee vanoggend weg wat ek glo. Dit help nie vanoggend ek sê ek glo een ding, maar my belydenis is iets anders nie. Daarom sê die woord van die Here, hou vas aan jou belydenis. Hou vas aan jou belydenis. Geloof glo, daarom spreek geloof. Paulus sê, ek het dieselfde gees van geloof as julle gehad, daarom het ek gespreek. En wanneer ek gebid het, en wanneer ek in die geloof ontvang het, moet ek spreek. Ek moet praat met my bankrekening. Hy is die probleem. Ek moet praat met my gesondheid. Luister baie mooi. Wanneer ek die belofte het, en ek op die belofte staan, en ek van die Here ontvang het, kan ek spreek. Ek moet eers die belofte kry. Ek moet eers die belofte ontvang, voordat ek die woord kan spreek. En hierdie man het niks nodig gehad. Hy sê, ek het nie sintuiglike goed nodig nie. Ek gee nie om vir die omstandighede rondom my nie. Ek verstaan hoe 'n koninkryk werk. Jesus, spreek dit 'n woord en my diensknegt sal gesond word. Spreek dit 'n woord, spreek dit 'n woord. Dis al wat ek nodig het. Luister baie mooi. Iemand moet daardie woord op hulle lippe neem. As ek die liggaam van Christus is my lippe sy lippe. Ek is die een wat die opdrag moet gee. Ek is die een wat die woord moet spreek. Hoofman, Jesus spreek nie die woord. Jesus sê vir ons, spreek net die woord. Spreek net die woord. Spreek net die woord. Maar eerstens dan moet 'n belofte wees. My geloof is in die belofte en in die God wat by mag is om te doen wat hy beloof het. En daaruit spruit belydenis. Ek sê vir die berg, hef jou op en werp jou in die see. Daar's 'n orde wat volg. En daar's 'n geloof wat moet ontstaan, daar's iets wat in my hart moet gebeur. En dan kom ons by bloedvloeiing geloof. Bloedvloeiing geloof. 'n Vrou wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gely het, en wat haar hele vermoë aan geneeshede uitgegee het, en deur niemand gesond gemaak kon word nie. Weereens, sy was op die punt wat sy besef het, ek kan niks verdien nie. Ek kan nie hierdie profeet iets gee om my gesond te maak nie. Ons moet vanoggend besef dat alles wat ons van die Here ontvang is net genade. Alles is net genade. Sy het van agteraf gekom en die soem van sy kleed aangeraak en haar bloedvloeiing het onmiddellik opgehou. Daarop sê Jesus, wie het my aangeraak?
En toe almal het ontken, sê Petrus nie wat by hom was, meester, die skare druk u en verdring u en u sê, wie is dit my aangeraak het? En Jesus antwoord, iemand het my belofte gehad. Iemand het my belofte gestaan. En iemand het gereageer op daardie belofte. Iemand. Want ek het gemerk dat krag van my uitgegaan het. En toe die vrou sien dat sy nie verborge gebly het nie, kom sy bewend en val voor hom neer en vertel hom voor die hele volk om watter rede sy hom aangeraak het en hoe sy onmiddellik gesond geword het. En hy sê vir haar, ou goeie moeddogter, jou geloof het jou gered. Hierdie laaste geloof waarna ons kyk vanoggend, ons het laasweek het ek so 'n bietjie daaroor gepraat, is daardie geloof wat nie opgee nie. Daardie geloof wat nie opgee nie. Die Bybel sê, sy was by verskeie dokters oor 12 jaar. Mense, as daar iemand is wat kon moed opgee, was dit hierdie vrou. Sy het alles probeer. Sy het nie net in die huis gesit en niks gedoen nie. Sy het alles probeer om gesond te word. Sy het al haar geld uitgegee, sê die Bybel, aan geneeshere. Een van die vertalings sê, en sy het erger geword en nie beter nie. Maar sy het aangehou. Sy het aangehou want sy het geweet, is nie die Here se wil, dat sy siek is nie. Sy het geweet, is nie die Here se wil nie, en as sy net die soem van sy kleed kan aanraak. Want in Jesaja staan daar, dat sy soem vul die tempel. As ek net sy soem kan aanraak, sal ek gesond word. Die Bybel sê, sy het bly sê, en sy het deur alles gedring, soos ons laasweek breedvoerig gehoor het. Maar sy het nie opgehou nie. En baie keer, geliefdes, dink ek aan daai verhaal van die koning wat by die profeet gekom het en gesê het, maak die venster oop en skiet. En hy het 'n paar keer geskiet en gestop, en dan sê die profeet, as jy net aangehou het, sou jy die oorwinning behaal het. As jy net aangehou het. Baie keer wonder ek net of gee ons nie te gou op nie. Jy weet, ek bestudeer hierdie onderwerp van geloof, bestudeer ek meer as 20 jaar. En ek probeer hom van alle kante af bestudeer, want ek verstaan, ek weet daar's groot krag in, maar dis asof ek net nie alles verstaan nie. Maar ek hou nie op nie. Ons bid vir siekes en as nie gesond word nie, hou ons nie op nie. Hoe sê Bill Johnson, gaan terug in die binnekamer en gaan soek die aangesig van die Here en kom uit en kom doen dit weer. Kom probeer dit weer. Die profeet bid vir reën en hy stuur sy boodskapper uit en gesê, gaan kyk of daar al 'n wolk kom. En hy kom terug en daar gebeur niks. Hy sê, gaan weer. En die 7de keer het hy 'n wolkie gesien so groot soos 'n man se hand. Geliefdes, vanoggend glo ek dat bloedvloei en geloof is geloof wat nie ophou nie. Renyle het 'n reeks gedoen 'n jaar of 3 terug van bulldog faith. Daar waar hy hond gryp, hy los eenvoudig net nie. En dis die prentjie wat ek hier sien, hierdie vrou het net nie opgehou nie. Sy het net nie laat iets haar keer, omstandighede haar keer, mense haar keer, omstandighede haar keer, haar sintuie, niks daar gekeer nie. Sy het eenvoudig net deurgedring en sy was ten volle oortuig dat God by mag was om te doen wat hy beloof het. Geliefdes, vanoggend wil ek hê jy moet vanoggend eerstens besef dat Thomas se geloof is nie Bybelse geloof nie. Om die Here te probeer oortuig hoe graag ek iets wil hê, is nie geloof nie. Geloof kom deur die gehoor deur die woord van die Here. Geloof kom deur 'n belofte. En daardie belofte besit die vermoë om wanneer ek daardie belofte ontvang, besit daardie belofte in homself die vermoë om tot vervulling te kom. Ek moet eenvoudig net op die woord staan. En nie toelaat dat omstandighede, my sintuie, mense, omstandighede my van daardie woord afkry nie. Here, U het gesê en ek staan op U woord. Ek staan op U woord. Die Bybel sê vir ons, en die storms het gekom en in daardie boot geslaan, maar Jesus het gelê en slaap op die kussing. Ek wil hê jy moet vanoggend begin om geloof te verstaan.
Dat geloof nie hoop is nie. Dit werk deur hoop, maar dit is nie hoop nie. Jy hoop nie maar iets gaan gebeur nie. Jy wens nie maar iets gaan gebeur nie. Jy probeer nie oortuig hoe graag jy iets wil hê nie. Jy staan op sy belofte. En jy glo dat God by magte is om te doen wat hy beloof het. En ek loof hom en ek prys hom en ek eer hom en ek aanbid hom en ek dank hom. Tot hy vir my sê vir hierdie berg om homself op te hef. Dan spreek ek die woord. Maar my vertroue is in die Here. Ek sê my vertroue is in die Here. En God is by magte om te doen ver bo kan wat ons kan bid, dink of vra. Kom ons bid saam. Here, dankie vir oggend vir geloof. Dankie Here dat U vir ons elkeen die maat van geloof gee en dat ons daardie geloof kan laat dormant lê of dat ons daardie geloof kan ontwikkel en 'n verskil maak in die koninkryk van God. Ek bid vanoggend Here dat U deur die Gees vir ons hierdie onderwerp sal openbaar sodat ons in Abraham, in die vrou met bloedvloeiing en in die hoofman se geloof kan funksioneer. Want dit behaag U in Jesus naam. Amen.